En die thema vandag, uit die aard van die saak, is Elohiem Liefde en sy Klein Volkie. Elohiem Liefde en sy Klein Volkie. As 'n kort inleiding, net om vir u te bring by die gedagte of by die kernmoment waarbinne ons aangekom het, en dat aan die suidekant van hierdie kontinent wag 'n profesie asemloos om in vervulling te gaan. En die rede waarom hierdie profesie hang, is omdat die wat tot die profesie geroep is, nie profeties gebonde word. En hierdie is geen sinse beskuldiging nie, hierdie is 'n vermaning. En dat die kwessie ter tafel is sy majesteit se liefde. Dit is sy liefde wat die profesie gespreek het. Dit was sy liefde wat 3000 jaar gelede in 'n echo geplaas is, sodat dit nooit deur die eeue momentum sal verloor nie. Maar dat die krag en die klank daarvan deur die gene van die geslagte sal bly vibreer tot hier waar u vanmôre sit. En u moet sit en dink, en wat is die posisie? En as u vandag van my sê, en dat u is verlore, dan kan ek nie verstaan waarom u dit so besig nie, om die eenvoudige rede dat sy majesteit u nooit geroep en bedoel het dat u verlore sal wees nie. Nog nooit in die loop van die totale skepping vanaf die Adam was dit sy bedoeling dat sy geslag op die aarde tot niet sal gaan. Enige iemand wat so gedagte koester is buite die wil en buite die begrip van die Almagtige se liefde vir dit wat hy geskep het. Nou kom ek vandag vir hierdie kosbare mense wat hier sit sê, jy kan nou net so wees soos wat jy is vanmôre. Sy majesteit het die lewe oor jou geroep. Amen. Hy het jou afgesonder, hy het jou gekoester, hy het jou deur die eeue bewaar, hy het die geslagte in stand gehou tot hier vanmôre. Ons lees in die media, die elke dag media, hoe die plek uit mekaar uitval. Maar natuurlik, want hy wat ewig is, die hoog en die verhewene, het gesê die goddelose sal voor sy oë nie stand hou nie. Amen. En ons sien hoe dit uit mekaar uitval, tot niet gaan, en baie van ons raak beswaar oor die omstandigheid. Maar kom ons kies vanmôre binne hierdie 4 mure om vir mekaar iets te sê. Ons het hier aangekom onder die vinger en onder die woord van sy mond. En ons eer hom daarvoor. Ons gaan vanmôre vir u so 'n bietjie nader bring aan die opgewonde deel van die tydvak waarin ons aangekom het. En u moet dit geniet. U moet uself so 'n bietjie losmaak van dit wat hier buite gebeur het tot nou toe. En dan waag jy nou net om met die hart en met die binnekant en met die voet 'n bietjie in te stap binne in die heiligdom wat vir u gereserveer is. Gee jou op vanmôre hoeveel die verkeerdheid was in jou lewe nie. Maar ons lees in Jesaja, sommer hier in die aanvangsgedeelte van die Jesaja boek in Jesaja 1. Waar wil julle nog geslaan word? Waar wil julle nog geslaan word? Want van die hoof tot op die voetsool is daar wonde. En natuurlijk kan ons vanmôre getuigwaarlik van ons hoof tot op ons voetsool is ons klaar geslaan. En waaroor gaan dit?
'n pak slaag is tog in die eerste plek bedoel om 'n korreksie te bring. Nie om dood te gaan nie. In die tyd waarin ons leef, is daar 'n klompie platte hand, tigtiging, knyp, aanspreek, vingerdruk, wat hier aan die gang is. Om wat rede? Om wat rede? Korreksie. Dit beteken dat hierdie volkie wat hier sit in die suidpunt van Afrika, is nie in korreksie nie. Die pak slaag is nie bedoel om uit te wis nie. Die pak slaag is om te bedoel dat ons verstaan dat die plek waar ons is die verkeerde plek. Dit laat my dink aan die kinderjare. Vandag se kinderjare is eintlik anders. Maar in my kinderjare het die ou mense het geslaan of hulle wil slange doodslaan. Die pak slaag was so erg dat die Satan nie eens gewaag het om in die binnekant te kom rondrol nie. Want hy kry dieselfde pak slaag. Maar ons Vader bedoel dit ernstig. Dit is sy liefde wat ons by mekaar maak. Dit is sy liefde wat ons staan maak. Dit is sy liefde wat aan die punt van ons hart kom raak. Dit is sy liefde wat ons verstand aanraak. Dit is sy liefde wat ons bondel. En om hierdie rede bring ons hierdie danksegging, hierdie lofprysing vanmôre aan hom. En ek dank U dat U so kom bondel het. Waar gaan die vraag vanmôre? Dat die hart ook sal uitgaan hier na buite toe. Daar is 'n konservatief bereken 300,000 kindertjies wat in haglike omstandighede moet groot word. Weet jy waarom? Omdat die volk nie in haar plek is nie. Dis nie die ekonomie nie. Dis nie die regering van die dag nie. Dis oor hierdie volkie wat nie in haar plek opstaan, wat sy liefde vir haar uitgemeet het nie. Ek praat om vir u vandag. Kom ons keer saam terug. Kom ons maak ons los van dogmatiek. Kom ons maak ons los van alles wat nie te maak het met sy plan vir sy volkie aan die suidpunt van Afrika. En as jy nie van die drie verstaan nie, kom selfs met ons daaroor. Kom ons hou op armdruk, beklok. Kom ons word dit wat hy vir hom afgesonder het. Ons gaan vanmôre dit op 'n baie oulike en wonderlike manier doen. En dit bedoel om jy te sien dat jy daardeur gekoester sal voel. Maar dat jy ook daar binne, terwyl die bediening aan die gang is, nuwe besluite sal neem in jou lewe en ophou om na die swart kant te kyk. Kyk na die troon, kyk na die lig, kyk na die krag, kyk na die majesteit wat U gewil het vir hierdie dag. Ons luister na 'n baie bekende, reeds in ons oor, 'n lied wat Bojaja vir ons gaan sing oor die skepping. En dit is waar U en ek begin, by die skepping. En luister 'n bietjie na hierdie passie oor die grootheid van hierdie moment. En zo jaren
En daar was duisternis oor die aarde. Nie in die begin. Hier is die Satan met groot woede op die aarde besig geraak het, om die plek woes en leeg te maak. En dan die ewige autoriteit uit die troonkamer, en die wonderlike onbeskryflike krag van sy gees oor die duisternis gesweef en 'n haltmoment uitgeroep. Iets wat nooit weer ongedaan gemaak kan word. Iets, 'n krag, 'n majesteit, 'n oomblik in die ewigheid wat nooit weer tot stilstand gebring kan word nie, wanneer sy majesteit aankondig dat daar lig wees. En dan sien ons dat met sy krag en sy heerlikheid en sy majesteit het hy die lig van die duisternis geskei. Ek wonder of ons verstaan dat dit is wat sy majesteit ook vanmôre doen, om jou hart te skei van die duisternis. Amen. Waarom? Want hy dit bedoel van die begin af, dat die kinders van die lig nie onder die duisternis sal wees. En daarom moet ons verstaan dat die dag waarby ons aangekom het, is 'n dag wat genoem word lig. En as die res van die plek in die duisternis wegval, dan moet jy steeds verstaan dat sy majesteit dit gewil. Want wat doen sy gees? Sy gees skei lig van duisternis. En hy is ernstig daaroor, want in sy gekarmeerde toestand in die vlees, kom staan sy majesteit op die voetsool in sy volk. En hy sê, ek sal my skape aan my regterhand vergader en die bokke aan my linkerkant. Hy het nooit opgehou nie. Hy is onveranderlik en daarom sal hy ook nie onkonsekwent optree nie. Het jy geluister, hoe gaan die lied? Dit is van U wat daar gesing word. Hierdie lied praat oor die wat tussen sy hande gestalte gekry het. Die lied gaan oor hierdie Adam, waaroor sy majesteit in beroering is. Hy sê bekommer nie oor die engele van die koninkryk en die hemele nie, maar hy is besorg oor sy nageslag. Hy bekommer hom oor sy nageslag. Dis die liefde van sy majesteit koester hierdie moment. En dan lees ons van 'n man hier langs die pad, sy naam is Dawid. Ons lees van sy opkoms. Ons lees ook hoe hy eensaam en alleen agter die skaap tussen die graspol geloop het. Maar ons lees terwyl hierdie man in die opkoms het, hoe hy met die leeu en die beer gewerk het en met die jakkals, hoe hy die kutte waaroor hy wagter was, herder was, lief was, lief vir hom. En ons sien sy majesteit, noem hom die man na my hart. Dit is 'n afvryfsel van die Allerhoogste binne in hierdie man se binnekant, waarin hy verstaan wat en hoe kosbaar 'n kudde is. En dan kom ons by Psalm 8 dan. Hierdie man gee uitdrukking aan dit wat binne in hom brand, want hy verstaan nie elke dag wat dit is wat so binne in hom brand nie. En Psalm 8 kan jy saam met my lees as jy wil. O Elohim, my Elohim. Hoe heerlik is U naam in die ganse skepping. In die Bybel staan aarde, ek praat in die skepping. Hy moes dit kom sê. Hoe heerlik
is die naam in die ganse skepping. U wat u majesteit gelê het op die hemele, maar hoe kosbaar kom hierdie man. Hy het iets verstaan wat u en ek dalk nie vanmôre diep genoeg verstaan nie, maar hoor hoe kosbaar sê hy dit uit die mond van kinders en suigelinge het u sterkte gegrondves. Geliefdes, is dit nie dalk die rede hoekom ons kinders so in die vlaktes rondval nie? Dat hulle nie regtig verstaan wie hulle is en wie hy is. Dat die ouers, hierdie kinders, nie troetel as die, waarin hy in hulle mond kragte en krag en sterkte gegrondves. Om die teenstanders ontwil, om die vyand en die wraakgierige stil te maak. Ek sê dit vanmôre met die totale oortuiging van my gemoed, wanneer hierdie volkie bommel onder sy liefde met haar kinders, sal die wraakgieriges stil word in sy Afrika. Maar ons het nodig om 'n waagtree te gee. En hierdie waagtree is nie oor die afgrond nie. Hierdie waagtree is om in te gaan onder sy naam. Soos wat die profesie sê, hierdie klein en hierdie ellendige volkie sal by my naam skuilings soek. Dit is die tree waarheen ons 'n tree gee. Ons tree in binne hierdie plek, ons tree in onder die heiligheid, ons tree in onder die groot krag wat nie gestuit kan word nie. Dit is die liefde van sy majesteit wat u roep waar u ook al gebore is en ongeag wat u opvoeding en die teologiese persepsies is tot nou toe vanmôre, kry klaar daarmee. U is geroep om hierdie volkie te wees vir sy aangesig. Amen. Kry klaar daarmee. So my opmerklik hoe die teologiese wêreld hierdie volkie verwoes en nadenke. Spesifiek in 'n tyd wat sy hierdie waagtree moet gee. Angus, Bloemfontein. Hoekom? Julle moet vergeet wie julle is. Julle moet vergeet, julle is hierdie klein volkie. Julle moet vergeet, julle is apart gestel. Julle moet vergeet dat julle 'n heiligdom is. Julle moet vergeet dat my liefde het julle gebondel vir my, sodat my naam onder julle geheilig sal word. Amen. U sien, geliefdes. Vers 4 sê, dit is nou koning Dawid, wanneer hy rondkyk in die skepping, dan sê hy die volgende, as ek die hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het. Hy kyk na hierdie onmeetlikheid, hy kyk na hierdie asemrowende skepping, wat geen pen kan beskryf nie. En dan raak hierdie man se binnekant stil, hy buig af tot heel onder. Dis iets wat u en ek nie vandag reg kry nie. Ons loop met ons swaar skoene deur die blombeddings. Ons trap die kappertjies stukke in. 'n blommetjie wat sy majesteit geskep het. Ons loop deur die skepping sonder 'n bewustheid. Ons loop en praat binne in hierdie omgewing. Terwyl die engele van die hemele asemloos wag dat hierdie volkie moet inbondel onder sy hand. Nou koning Dawid, hy verstaan dit. Hy sê, as ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, die maan en die son en die sterre, en alles wat hy toeberei het. En dan kom hy in hierdie wonder oomblik, hierdie oomblik wat hy self nie kan beskryf nie, dan roep hy sommer uit, wat is die Adam
wie is die Adam dat hy aan hom dink? Wie? Die majesteit, wie is die wese? Dat u in die grootheid en in die volmaaktheid aan hom kan dink. Wie is hier die Adam? Het is asof hierdie seun van die Allerhoogste pleit vir 'n helder moment, pleit dat sy majesteit sal afbuk en net in sy oor vir hom begin vertel. Hoekom is hy die hoog en die verhewene lyrisch oor sy Adam? Hy wag! En dan roep hy dit. Hy sê, en die kinders van Adam, hier wat vanmôre hier voor my sit, dat u aan hulle dink. Wie is hulle? En u beskou jouself soms as ontydig gebore. Hoekom het ons voorouers nie in Europa gebly nie? Hoekom het hulle hier naartoe aangekarm? Wat het hulle hier kom maak? Hoekom het hulle nie maar gebly waar hulle was nie? Dan hoor ek in die troonkamer, jou het ek afgesonder, oorkant die riviere van kus, sal jy my gemeente wees. Halleluja! Om daardie rede het hulle gepak en getrek, onder die krag, onder die profesie, en onder die leiding van sy gees, om die profesie te vervul aan die suidpunt van Afrika. En hier sit hy vanmôre, en ek wonder of jy verstaan wie hy is. Verstaan nie dat hy is besig om die profesie in vervulling te leef. Mag ek op hierdie oomblik vra dat jy sal ophou bekommerd wees oor wat hulle daar buite besluit. En hoe meer wette hulle maak, dat ons nie oor hulle mag praat nie. Hoe groter is die blydskap in my hart? Want wie wil nou aldag oor 'n mislukking praat? Ons praat na binne toe. Ons praat na die binnekant van sy volk toe. Ons praat onder sy naam. Ons praat onder sy krag. Ons praat onder sy heerlikheid. En hierdie wêreld kan boeke skrywe en wette maak tot sakwordens toe. Ons praat oor ons en ons praat oor ons Elohim wat ons gevul het. Mag ek toch maar op hierdie moment vir u vra, moet u toch nie vermoei om oor die besigheid te praat nie. Praat so 'n bietjie na binne, praat met mekaar man, raak aan mekaar, gryp die elmboog, kyk in die oë, sit die drukkies in, bemoedig, kom op die voet so vir ons koning, want hy dink aan ons, want hy gaan ons sy liefde beantwoord. Wanneer? Volgende jaar in hierdie tyd. Waaragtig ek sê vanmôre vir u, nou is die moment, nou, net daar waar hy sit. Net daar. Syne alleen. Hy antwoord eintlik homself, wat is die Adam dat hy aan hom dink in die mensekind, of die nageslag van Adam, die wat hier sit, dat hy aan hulle dink, en hulle besoek. Besoek is iets wonderliks. U moet verstaan dat sy majesteit het u mos kom besoek. Elkeen van u persoonlik kom besoek en homself aan u geopenbaar en u ingeboddel onder die krag van sy liefde. Dis hoekom hy in respons is. Dis hoekom hy in die hart vanmôre aangeraak voel. Hy het by u besoek afgelê. U kon nie hier kom as hy dit nie gedoen het. Dan prys sy soete naam daarvoor. Jy sien, geliefdes. En dan kom hierdie man na die hart van die Elohim. En dan kry hy die antwoord. In die gees, in sy siel, in sy wese, in sy gene, kom lê die antwoord. En dan blaker hy hom uit. In sy typiese man wees.
Blaker, om soms so uit die hele skepping dit kan hoor. Hy sê, U het hom 'n weinig minder geskape as U self. U het my nie gehoor nie. Hy sê, U het Adam 'n weinig minder geskape as U self. Applaus vir die koning van die ewig. Hy het ons 'n weinig minder geskape as hy self. Die boek leer my so. En hy het 2 dingetjies gedoen, wat 'n sprake is binne in die omgewing waarin ons leef. Die eerste daarvan is, hy het sy seuns en sy dogters gekroon met eer en met heerlikheid. En dit is die besorgdheid van my hart vanmôre, dat die eer waarmee sy majesteit U geseën en gekroon het, waar is dit? En die heerlikheid wat daarmee saamgaan, waarmee ons gekroon is, waar is die eer en die heerlikheid waarmee hy ons gekroon het? Is wanneer ons die wêreld wil behaag, dat jy onder die eer en die heerlikheid uitstap, en jy kom naak daaraan, want sy eer en sy heerlikheid kan nie die kant toe gaan nie. Sy eer en sy heerlikheid is bedoel vir hom. Daarom, hy kroon het met heerlikheid. Dit is sy liefde in aksie. Jou siel, jou verstand, jou lip, jou hand, jou oog, jou oor, jou voetsool moet heeldag getuig daarvan dat ek is gekroon met eer en met heerlikheid, en ek gee dit nie weg vir niks en vir niemand op hierdie planeet. Want wanneer ek dit leef en dit doen, is dit eintlik my minderheid. Ek min hom, ek bemin hom deur sy eer en sy heerlikheid wat hy op my gelê het, met trots en met vaardigheid te dra in hierdie tyd waarin ons leef. Jy sien, geliefdes, sy majesteit het nog nooit met hier 'n grappie gemaak. Ons het dalk ligsinnig gewees tot vanmôre. Maar is dit so 'n super moment? U is hier vanmôre om die geskiedenis te herskryf. Dit is U wat die geskiedenis gaan herskryf. Dit is U wat die moment gaan laat leef. Van oorkant die riviere van kus sal my gemeente, my offer bring. Wat 'n wonderlike oomblik. Dis koning Dawid wat dit sê. U laat hom heers oor die werke van U hande. Ek vra nou net vanmôre vir hierdie pragtige geslag wat hier voor my sit. Ek vra net vir U, wat het geword in hierdie ou kosbare landjie? Want hy het ons aangestel om te heers oor die werke van sy hande. Dit staan in die boek so geskryf. Glo U hom? Nou, hoekom heers U nie oor die werke van sy hande, ook aan die riviere van kus nie? Waarom is ons nie in daardie posisie nie? Ek sal vir U sê vandag. Vreemde verbonde. Vreemde lering. Vreemde godsdienste. Vreemde uitinge. En ons heers nie meer oor die werke van sy hande nie. Verskriklik om daaraan te dink dat ons binne in ons God gegewe land, wat hy vir ons afgesonder het, bywoners geword het. Ons is nie die eienaars nie, ons is nie die wat hom passievol lief het nie, ons is skaam bywoners wat wag vir 'n krummel wat van die tafel moet val. Nee.
terwyl sy tafel oordek is, vol gelaai vir die wie hy gekroon het met eer en met eerlikheid. Wat is dit? Waarom talm ons? Waarom suig ons? Waarom koester ons fatalisme in ons koppe? Waarom kan ons nie vandag gebore word tot eer van sy kosbare naam nie? Waarom wil ons bly sleep? Waarom? Of dink jy nie dat wanneer jy op die voete kom, die eer en die heerlikheid sal terugkeer na die plek toe waar hy dit oorspronklik voorbedoel het? Wat? Het hom laat heers oor die werke van die hande? Ag, ek wil graag hierdie dingetjie sê, dan gaan ons aan met hierdie wonderlike ding. Hoor 'n bietjie, u het alles onder sy voete gestel, u het nie gehoor nie. U het nie gehoor nie, ek gaan dit weer vir u sê. Hy, sy majesteit, het alles onder u voete gestel. Is dit vandag so? En as dit nie so is nie, hoekom het hy toegelaat dat dit onder u voet uitgegaan het? Hoekom? Mag ek op hierdie punt net saggies vir u kom sê, enige iemand wat die profesie nie ter wille is in hierdie land nie, is in rebellie teen sy majesteit. Amen. U hoef my nie te glo nie. Gaan lees die boek. Hy sê het alles onder sy voete gestel, die skaap en die bees en die almal, ook die diere van die veld. Het nie gehoor, ook die diere van die veld. Nou, hoe in die ongeluk het hulle daar uitgekom? Sendingwerk. Jy moet klaar kry daarmee. Jy moet klaar kry. Ons het nodig om vanmôre vir u te kom sê, kom ons gaan terug na die plekkie wat sy majesteit vir ons met sy vinger aangewys. Dan staan daar, en dan sê hy, die voëls van die hemel en die visse van die see, wat trek deur die paaie van die see. Dit is vir my so groot, dat die grote Elohiem het ons geskep, om te heers oor die werke van sy hande. Ons verstaan nie die diepte daarvan nie. Ons het gekies om armsalig hier rond te loop en te pleit vir 'n plekkie in die son. Dink jy nie, dit is 'n verskriklike toestand om in te wees, dat terwyl sy majesteit ons gekroon het met eer en met heerlikheid en alles onder ons voete gestel het, dat ons binne in hierdie plek pleit vir 'n aalmoesie. Iets is verkeerd. Die Elohim is nie verkeerd nie. Ons is verkeerd. Ons loop verkeerde spore. Ons praat die verkeerde woorde. Ons dink die verkeerde gedagtes. Ons is veronderstel om terug te keer na sy eerste bedoeling. Ons het niks om te verloor nie. Ons het nie. Ons is geskep vir hom. En binne daardie posisie is jy nie 'n verloorder nie. Kry jou gedagte by mekaar. Kry jou hart by mekaar. En as jy nog vreemd voel vanmôre, dis jy wat vreemd voel. Sy heerlikheid is nie vreemd nie. Sy majesteit is nie vreemd nie. Sy krag piek nie in die stof nie. En sy majesteit is verhewe. En u en ek is gebind aan hierdie heerlikheid. Amen. Ja, maar ek het 100 sigarette 'n dag, hoor ek is nie waardig. En ek het elke Vrydag aand my vrou se voortande losgeslaan. Ek is nie waardig. Ons mense, die simpelste verskonings wat hulle maak,
plaas dat hulle net so, 'n slag omdraai, en net so onder die warmte van sy liefde inbeweeg. Want ons almal het die geneesheer nodig, die Here word van ons. Gaan ons terug na die geneesheer, dat hy met sy vinger in die punt van ons hart kom raak, dat die kragte van die hemel deur sy vinger kan beweeg en aan elke hart en elke siel kom raak, dat die verstand verlig en verhelder sal word, dat die tonge sal loskom, dat die ore horende sal word en dat die oë siende sal word in hierdie wonderlike tyd waarin ons lewe. O Elohim, onze Elohim, hoe heerlik is sy naam in die ganse skepping. Maak jy vandag nooit. Kom ons gee tree nader aan hom wat ons geroep het. Dit is Jesaja 7:14, wat die grootste moment van alle tye aankondig. Want die afwesigheid van die heerlikheid en die eer van sy seuns en sy dogters
Hierdie naaktoestand wat hier ontstaan het, weet hy moet uit die troonkamer aangespreek word. Dan sê vir Jesaja, kondig dit dan. Jesaja 7:14. En sy majesteit sê, ek sal aan julle 'n teken gee. En hierdie teken sê, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en julle moet hom Immanuel noem. Wat beteken Elohiem met ons? Maar wanneer ek na die profesie kyk en ek volg die ritme van tyd, tot wanneer hierdie seentjie in Bethlehem gebore word, waarvan hy later self sou sê dat hy is die brood wat uit die hemel neergedaal het, dan weet jy dit dalk nie. Maar Bethlehem is afgelei van hierdie wonderwoordjie. Beth beteken huis. Lechem beteken brood. Waar word hy gebore? As die brood binne in die huis van brood. Hoekom? Want weet jy waaroor gaan dit, geliefdes? Dit gaan oor die eer en die heerlikheid waarvan ons gestroop is. Maar kan jy verstaan dat jy vanmôre net so klein bietjie die volgende gedagte moet troetel, dat sy majesteit uit die troonkamer uitgaan om hierdie situasie te korrigeer. En as 'n mens amper skaam as jy kyk na die geslagte wat verby is. As jy nog meer skaam as jy vanmôre onder jou mense beweging kyk, hoe vreesbevange hulle is. Ek sien die dof van hulle oog. Ek sien die naakte vrees in die moeders en in die dogters se oë. Dan roep my binnekant, maar Vader, U het gesê, dit gaan Immanuel wees. Waarom het hierdie volk nie dit aangeneem nie? Hoekom kan ons nie vanmôre Immanuel roep nie? Weet jy waarom? Want ons is afgebuk, ons is getrap, ons is vernietig, ons is regtig onder die voetsool van die wat hom haat. En daarvoor het hy vir die volk 'n teken gegee dat die maagd sou swanger word. En sy het swanger geword, en sy het gebaar. En ons kan nie vanmôre sê Immanuel nie, want waar die Elohim is daar heerskappy, is daar krag, is daar eenheid, is daar mag, is daar oorwinning, is daar vrede, is daar voorspoed, en die kinders gaan slaap nie, honger nie. Halleluja, amen. Wat is die verantwoordelikheid vanmôre? Om daai waagtree te kom gee saam met my. Kom ons gee daai waagtree, sodat ons die voorreg kan hê om te roep, Immanuel. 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 Voel jy die behoefte, soos wat ek kom voel vanmôre, die behoefte. Hy is gebore. Om wat te doen? Om hierdie magtige versoening te laat plaasvind. Amen. Dit is asof ons dof geword het, asof ons die blydskap van hierdie oomblik, die krag en die diepte daarvan regtig kan verstaan nie. Jesaja 17. Sowieso 'n bietjie daarna wil kyk. So sê sy majesteit, dan sal ek self van die verhewe top van die seder 'n steggie neem en dit insit. Hoor wat sê hy? Sê ek sal self. En nie van onderaf nie. Heel sal ek hierdie steggie insit. En
van die boonste van sy looitjies, van die boonste van sy looitjies, hoor mooi wat sê hy, sal ek 'n teerpuntjie afpluk en dit self plant op 'n hoë en 'n verhewe berg. Dis Messia. Eintlik praat sy majesteit hier van homself. Hierdie seder waarvan hy praat, is sy Adamiese geslag. Want so leer Paulus vir ons in Romeine 9. Hy leer ons dat die hoog en die verhewene word uit sy volk gebore. Ek is nie bekommerd oor teespraak in hierdie verband nie. Vers 23, op die hoë berg van Israel sal ek dit plant, en dit sal takke voortbring en vrugte dra en 'n heerlike sede word, sodat al die voëls en allerhande vere daaronder kan woon, en die skaduwee van sy takke sal hulle woon. Geliefdes, eersdag is dit weer Paasfees. En by enige winkel wat jy nou so daar instap, intimideer hulle jou met paashase en paaseiers en rotkorfbands. Hulle intimideer jou binnekant, hulle trap op jou en so meer. Terwyl die hele bedoeling gemis word. Die hele bedoeling word gemis. Want dit is vir ander dag, nie vir vandag nie. Maar die gedagte is om net vir u te kom sê, dat die Paasfees en die Pesach van sy majesteit is twee verskillende goed. Ons moet dit kan verstaan. Dis die 24ste vers. En al die bome van die veld sal weet. Al die bome van die veld sal weet. Nou wat wil die bome weet? Die bome wat hiervan gepraat word, is die bome wat destyds uit die tuin uitgebal is. Hulle is nou in die veld, hulle is nie meer in die tuin nie. Maar al hierdie bome wat ons insluit, sal weet dat ek, sy majesteit, die hoë boom verneder, die nederige boom verhoog het, die groen boom laat verdroog en die droë boom laat bloei het. Weet jy wat praat hy hiervan? Jy moet gaan kyk, wie is hierdie groen boom? Jy moet gaan kyk, wie is hierdie hoë boom? Hy staan binne in die tuin. Jy moet hom daar gaan lees. Hy sê, ek sal hom verneder. Hy het. En al die bome van die veld sal weet dat ek dit gedoen het, verskoning. Amos 9, vers 11. Amos 9, vers 11. Dit gaan altyd oor 'n dag. In die dag, sy majesteit roep hom so. Hy sê vir die profeet, hy sê, kondig hom aan, in die dag sal ek die vervalle hut van Dawid weer oprig. In watter dag? In watter dag? In watter dag sal hy die gevalle hut van Dawid weer oprig? In die dag wanneer u en ek die tree gee en begin roep, Immanuel. Daardie dag sal hy die gevalle hut van Dawid weer oprig, of begin oprig. Dan sê hy, en ek sal sy skere toebou en sy pynhope herstel, en ek sal dit opbou soos in die ou tyd. Jy weet, jy wat slaap, sê sy majesteit, ontwaak. En die godsdienstwêreld het vir ons slaaptydstories vertel. En die manne het geslaap. Hulle het oral geslaap. En die vrouens ook. En ons het in die kerke gesit. En dan word ek tot die dood toe vaak
En dan knyp ma my. Dan is ek net 70 sekondes wakker. Dan is Klein Volkie daar met 'n Nelson, dan wurg hy my weer. En toe kyk ek eendag so oor die kop en toe sien ek my pa het so 'n mooi gele aan die hoek. Hy is op. Want hy sit daar tussen die ander manne met die manelle aan. En toe kyk ek so skuins na die ooste kant toe sien ek die diakens is ook besig met 'n ding. En hulle het vol slaaptyd stories vertel. Want wanneer die wagte van die mure op van die wagte van Sion op die mure van Sion vaak is, sien hulle nie die vyand nie. En so terwyl ons geslaap het die vyand ingekom en ons huise in besit geneem en ons kinders in besit geneem en ons ou mense verwoes en die toekoms van die land 'n pynhoop gemaak. Daarom kom ons sê vanmôre, jy wat slaap, word wakker. Gee daar die tree, dat ons saam kan roep. Immanuel, hoekom? Hoekom? Ons soek die eer en die heerlikheid terug op sy plek. Kom. Waar is die hande wat met my saamstem? Ons soek vanmôre die eer en die heerlikheid terug op die plek wat sy majesteit dit bedoel het. En hoor hoe mooi gaan hy nou aangaan. Wanneer jy na die verbondslied luister, dan maak jy 'n bietjie die oë toe. En dan hoor jy hoe rol hy in die binnekant. Dus word die behoefte vir reinheid uitgespreek. Want as ons binnekant rein is, kan ons die eer en die heerlikheid met trots dra voor sy aangesig. Luister 'n bietjie intiem vanmôre. Dit is tog vir u bedoel. U is tog ingebore. U moet in die dae wat kom bekend staan as die gemeente oorkant die riviere van kus by sy kosbare.
dingetjie waarmee ons lewe lang gesukkel het tot vanmôre. Die kwessie van die vlekloosheid. Want wanneer ons na onsself kyk, en dan sien ons is bemors. Maar sy majesteit het dit nie gedoen nie. Ons het saam met die vark in die modder gerol. Maar dis Jesaja 1:18 wat sê, kom ons maak hierdie saak uit. Watter saak? Dat julle self bemors het. Dus kom ons maak hierdie saak uit. Die saak is hoe ek jou geskape het. En die plek waar jy is. Kom ons maak daar die saak uit. En al was jou sonde so skarlaken, jy verstaan nie skarlaken nie, skarlaken beteken, dis namelijk onder beheer in die medische wêreld, maar het nie geweet dat skarlaken koors tas elke lewende sel in jou liggaam aan, van die punte van jou toenaal tot op die punte van jou hare, elke lewende sel word aangetas. En sy majesteit kom met hierdie wonder. Hy sê, kom ons maak net hierdie saak uit en al was jou sonde so skarlaken. Ek sal jou was so wit soos wol. En dan hoor ons vanmôre, hy sê hier, dat ek weer vlekloos voor u kan. Geliefde, Hebreërs 8 vers 8. Ek ken dit so baie goed, hy sê, dan kom daar spreek sy majesteit, dat ek met die huis van Juda, met die huis van Israel 'n nuwe verbond sal sluit. Nou moet jy mooi hoor. Jy moet mooi hoor wat sê hy. Hy sê hom so pragtig, hierdie kwessie. Hy sê, ek sal hierdie verbond sluit met die, met wie ek begin het. Amen. Hierdie weer, 'n weinig minder geskaap het as myself. Ek gaan dit met hulle doen. Met niemand anders nie. Waarom? Want die eer en die heerlikheid moet terugkeer. En dan sien ons in Psalm 89 vers 3. En dan praat ons weer vanmôre oor die ewige standvastigheid en die onveranderlikheid en die konsekwentheid van sy majesteit, want hy is volmaak. Want hy kan nie help dat hy volmaak is nie. So hy bedink nie onvolmaaktheid nie. Hy het nie onvolmaaktheid in gedagte gehad het toe hy die Adam geformeer het nie. Hy het nie onvolmaaktheid in gedagte gehad toe hy die eer en die heerlikheid daarop gesit het nie. Hy het nie 'n fatalistiese gestruikel in gedagte gehad toe hy die skepping onder die voete van hierdie man en hierdie vrou geplaas het nie. Ek sal my verbond nie ontheilig nie. U het nie gehoor nie. Ek sal my verbond nie ontheilig nie. Weet jy wie's aan die woord? Sy majesteit sê vir jou en vir my, wat op 'n wankel sleeppaadjie in hierdie tyd loopspore maak. Ons kry swaar hier, maar die refrein is in my hart, is in my verstand, is in my siel. Ek sal nie my verbond ontheilig nie, en hy sal ook nie in hierdie tyd sy verbond ontheilig nie. Hy sal dit nooit doen nie. Amen. Die kwessie is, waar is ons? Vers 9 Hebreërs 8. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag, toe ek hulle aan die hand uitgelei het uit die land Egipte nie. Want hulle het nie gebly by my verbond nie. En ek het hulle verontagsaam, spreek sy majesteit. Maar die profesie in die tyd roep. Die profesie roep. En sy majesteit sê, hy gaan ons nie langer verontagsaam. Want is hy wat roep. Die vraag in my hart is jy gereed vanmôre om te roep, hier is ek? Is jy gereed om te sê, hier is ek? Ek meld aan, ek hoor u roep, ek hoor u stem, ek voel die krag in hierdie tyd.
is ons daar. Jakobus 2 vers 5. Lees my so 'n pragtige versie, maar so diep kant. Luister hoe mooi sê hy op Jakobus 2 vers 5. Luister my geliefde broeders, het Elohiem nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet nie. En in hierdie plek wat aarde genoem word, in hierdie planeet waarop ons is, het sy seuns en dogters arm geword. En dan praat hy direk in ons oor vanoggend. Hy sê, het Elohiem nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof? Het nie gehoor nie. Hoor jy dat jy uitverkies is as die rykes in geloof? Amen. Hoor jy dit nie? Nou kom jy so stil daar. Jy moet ons uitbundigheid die losbreek. So groot en 'n diep halleluja, dat die plakkerskampe vlug. Nou ons doen dit. Halleluja. Ja, of is die krag van sy majesteit nie vir u groot genoeg nie? Is sy naam nie groot genoeg nie? Is die heerlikheid en die majesteit nie diepwaardig genoeg nie? Waarom swyg jy, klein volkie, jy wat met die naam geroep is, jy wat uit die groot oseane ingevorstel het om loopspore te kom maak oor kan die riviere van kus? Hoekom jubel jy nie voor sy aangesig nie? Jy is want dan die arme wat ryk geword het in geloof en in heerlikheid, sy majesteit het so gesê. Jy sien, geliefdes, erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet. Hy het dit beloof. Hy wat onveranderlik is, wat nie sy verbond sal ontheilig nie. Hy het dit aan u beloof. Nou vra ek net vanmôre vir u. Kan ons nie allemaal saam sing? U is waardig om die boek te neem en die seels oop te breek. Hy alleen is waardig. En omdat hy so waardig is, sleep hy sy seuns en sy dogters uit 'n stinkende wêreld onder die skaduwee van die Satan terug, waar hy weer vlekkeloos voor hom kan staan. Hierdie lied word Say
Dit is Genesis 28 vers 3, waar Isak vir Jakob kom sê, Jakob my seun, kom lees dit. En dan sien ek Jakob, 'n mooi stewige man. En dan kom staan hy voor Isak en hy sit sy hande so op hom. Hy sê, Isak, ek sien jou vandag, dat jy baie volke kan word. En dan sien ons deur die eeuwe, het hierdie profesie, wat 'n seëning is, 'n werklikheid geword. En wanneer al hierdie volke klaar gevorm is, dan hoor ek Jesaja 37 vers 32. Want uit Jerusalem, en eers uitgeval, dit is nou nie die plek daar waar die Edomeërs bly nie. Hierdie Jerusalem, wat hiervan gepraat word, is Vader se groot volk. Hierdie baie volke, dit is Jerusalem. Dan sê hy, uit Jerusalem sal 'n oorblyfsel uitgaan en vry geraak is van die berg Sion. Hy sê die ywer van die Elohiem sal dit doen. As Jesaja, jy moet mooi luister, as jy so 'n bietjie geskik voel, moenie, die ywer, my ywer, sal dit doen. Dit beteken, dit kan nie gestuit word nie, dit kan nie afgemaak word nie, dit kan nie hok geslaan word nie, dit kan nie van die spoor afgevat word nie. Dit sal so wees. En dan moet jy mooi hoor, wat beteken die oorblyfsel? Dis 'n restant. Dis 'n restant. Jy het 'n ou groot plaas het. En jy sny hom op in erwe, of in ander klein plaasies. Die oorspronklike deel wat dan oorbly van daardie plaas, word 'n restant genoem. Vader sê, daar sal 'n restant oorbly. Het jy gehoor? Daar gaan in hierdie hele plek 'n restant oorbly. Ek het dit gewaarborg. My ywer gaan dit doen. En dit verstink my vanmôre om myself gelukkig te ag dat ek in die teenwoordigheid van die restant is wat sy majesteit laat oorbly. Blykbaar is ek die enigste ou wat daaroor in blydskap is. Sefanja 3 vers 10 sê, oor kan die riviere van kus. Nou, dan is ons maar so 'n bietjie moedswillig vanmôre, want as ons na die noordelike hemisfeer kyk, en ons kyk waar het Sefanja gestaan, en ons kyk waar is die riviere van kus, dan beteken dit, dat die profetiese vinger hier geland, hier waar jy vanmôre in die laerskool voorwaarts sit. Nie bly. My genade tog. Ek weet nie of 'n blou bottel vir julle sal help nie. Daar was destyds kasterolie. Oor kan die riviere van kus. Dis die aankondiging, en ek weet wanneer sy majesteit praat, dan luister die hele skepping. Stem jy met my saam op? As hy praat, stem die hele skepping saam, en die wat nie saamstem nie, gee ook nie voor hom nie, maar hulle het gehoor, hy sê so. Het jy gehoor wat sê hy? Die hele skepping hoor wanneer hy praat. Hy sê, oor kan die riviere van kus vandaan, sal my aanbidders, my verstrooide gemeente, my offerande bring. Het jy dit gehoor? Het jy dit gehoor? Hier aan hom, halleluja, Immanuel, hy het dit gespreek, die hele skepping sê amen, want die Elohim het dit gespreek, en hier sit die eerstelinge van die oes, van die wat terugkom as 'n heilige offer aan sy majesteit. Hier sit die manne en die vroue, en die seuns en die dogtertjies, en die jong mens, wat spoor begin trap,
om binne in hierdie heerlikheid terug te beweeg, waar ons almal saam rondborstig uit volle bors sal roep, Immanuel. Ons is uiteindelik by die plek wat die profesie gespreek het. Hierdie klein dingetjie, wat by u naam sal skuiling soek. En ek lees in die skrifte waarvan hy sê, en die hele plek sal vrees, omdat hulle sal sien, dat my naam by julle is. Sagaria 4 vers 6. Nie deur krag, of deur geweld, maar deur my gees, spreek die Here. Gees van Vader. Gees van Vader. Word vaardig oor die restant wat u laat oorbly. Dat die krag uit die hoogte hulle sal deurdring en hulle salf en hulle oog helder maak. In die wondertyd waarin ons leef, my koning. En stuur die verterende bliksems onder u vyande, my koning.